As jy nie rent betaal, is jy lei. Pietertjie gaan nie dieselfde pad loop nie. Ek is gatvol van ons chommel. Jy weet nou mamma jou nie regtig van jou nie, nê? Dis hoekom sy 'n mamma is. Wat anders is ons ou lewetjie, maar is 'n gehunker vir by die zeeflikke. Na 'n boplaas.